Right, goeiemôre weer. Ek is gevra om net gou vinnig vir iemand 'n profiel van Jan Matthys te beheer van Family Search af. Dit moet net so 'n bietjie groter maak. Jan Matthys te beheer. Hy's gebore 24 April 1889 en hy's oorlede in Lydenburg 1972. Baie opgewonde om dit te doen want dit is nie, ek het eers 'n soektog hier gedoen vir so 'n persoon, maar daar is nie so ene nie. Of hulle dit anders gespel, ek kon hom nie kry nie. Dis dalk Johannes en Matthias en ander en goed. So ek gaan dit skep. Opgewonde en dan ook hierso het hy 'n bron sources en ek het daarop gegaan en al wat hulle het vir hom is die huwelik. Dit lyk hom of dit sy huwelik is want die geboorte datum lyk reg. Jaar. En dan kyk ons ook waar is hy gebore. Hy is gebore in die Transvaal by in Lydenburg en sy vrou is gebore in Swartruggens. Of nee, Lydenburg, ook Lydenburg. Ek kan nie mooi daar uit my Burgershoek, Zurgershoek. Okay, anyway. Getuies is 'n koetser en 'n debeer, so dit is teen hulle ouers. En jy sal ook sien hier op Family Search het hulle vir hom 'n Willem Martinus de Beer pa en ma. Daai is 'n dit lyk soos 'n DP of MP. MP is wat hulle Maria Magdalena. Dit lyk dit kan 'n broer of suster wees dalk. So wat ek wil doen is wil kyk of ek sy doop kan opspoor, kyk of ek sy sterftekennis kan opspoor. Hierso is kinders. En nie een van die kinders, o, hierso is 'n Willem Martinus. So is ook nie heeltemal Willem William. Dit hang maar af wie dit gedoen het, maar hierso is dit tog 'n baie Afrikaanse naam. So dit kan wees dat hulle dan nou William Martinus is. Daar kan seker nie baie van hulle wees nie. So 'n paar leidrade en so aan. So kom ons begin maar eers by Jan Matthys. Ons kopie die datums oor soos wat die persoon het hier gelaai het. So en lede hy is gebore hierso en ons weet hy is gebore in Lydenburg volgens sy huwelik, so kom ons sit dit hier in en dan het hulle vir hom ook 'n sterfdatum in Lydenburg. En ons kan definitief sy vrou ook bysit en sy is 1960 oorlede, so ons sal hopelik haar sterftekennis ook maklik kan kry. So die enigste ding is nou die skoetser wat hulle hierso met 'n S spel. Algemeen Z ook. So kom ons gaan maar eers met die T, maar ag met die S maar. Ons sal moontlik later alternatief nog moet sit. So natuurlik. Is Maria Elisabeth. Leidenburg, Leidenburg. Dan volgens sy huwelik is hulle getroud 27 Desember 1913 en hulle is getroud in Leidenburg. Heeltemal seker maak. Oké. Okay.
Nou, hierso is Jan Pieter Skoetser. Wat hierso Jan Pieter Skoetser. So ons kan moontlik solank haar pa en ma insit hierso. Kom ons kyk gou of sy Jan Pieter seun gehad het. Ek sien nie een nie. Maar sy het wel 'n Maria Elisabeth dogter gehad. Blyk my die eerste dogter as dit volgens volgorde is. So kom ons soek 'n Maria Elisabeth Viljoen wat dan nou trou met 'n Koetser. Jan Petrus. Sy is 1870 gebore. Kom ons draai maar net met 'n Petrus. Oké, okay, so hierso kry ons haar. Sy is circa gebore 1865, is seker maar meer. Maar hierso is sy Jan Pieter Skoetser, so ons moet die vrou skuif na daai egpaar toe. Maria Elisabeth de Beer. Maria Elisabeth de Beer. En hier is Jan Matthys de Beer. So dit is dieselfde. So die profiel het bestaan. Ek kon hom net nie kry nie, want die geboortedatum was nie daar nie. Ek het volgens geboortedatum gesoek. Verskillende sterfdatums. Sal net mooi moet kyk. Wat die regte ene is. En dan gaan ons so lank hier twee mans wat duplikate is merge en dan sien ons ook hierso die ene sê volledig is ons sal net daar ook nou moet werk. Okay. Ek het nog nie enige kinders bygesit nie, so lyk vir my nou dieselfde name as wat ons hier gesien het. Kom ons kyk of hier enige bronne is. Nee, hier is niks nie. Okay, ons kyk of hier so konflik is wat ons moet resolve daar is, ja. Dis net die datum. Oké. Okay. So sy ouers is nou nog nie op Gina nie en sy vrou se ouma is ook missing. So kom ons kyk hierso vir Maria Elisabeth Viljoen wat hulle het van haar. So hulle het nie haar ouers nie, maar hulle het 'n sterfdatum 1952. So, kom ons kyk of ons 'n sterfkennis kan kry. Nog iets hè? So, hier is bronne hierso. Maar dis net haar huwelik. Maar die huwelik behoort 'n datum te gee van wanneer sy gebore is. So, kom ons kyk net of ons daai datum kan oplos.
Ag, hier het hulle sommer die geboortedatums gegee. Ag, dis nou oulik. So wat's daai 27 Oktober, 27 November uit die 70. Ek kan so gaan. Ag nee man, wat doen ek? Wel, hier sou moet ons in geval ook. Datums gaan. En dan moet ons hier. Precies een datum inzet. Jan Petrus was 'n bietjie ouer as hy. 9 jaar, 26 Julie 1861. Okay, so sy goed lyk my is reg. Ek wil net kyk of sy boom ook mooi volledig is. Lyk volledig, né? So ons kan kyk wat hier by haar aangaan. Hoekom haar boom nie volledig is nie. So ons wil van 'n sterfkennis afwerk. Maria Viljoen 1952 in Transvaal. Sy was toe koetser, so ons sal onder koetser dit kry. Nee. Ai man. Toe nie. Ok, kom ons kyk of ons dalk 'n doop van een van die kinders kan opspoor. Die een wat na Paas vernoem is, sal die pa gewoonlik, die oupa sou dan daar gewees het. Daar is nie 'n bron nie. Hy sou gee hulle omdat hy in België oorlede is, kan seker nie reg wees nie. Hoewel, behalwe sy daar gaan beklei het, hy was min of meer oud genoeg. Maar dit, sy sterfkennis gaan net sy ouers vir ons gee. Nie heeltemal wat ons wil hê nie. As ons kyk na die naam van haar oudste dogter, Johanna Maria Adriana, en ons kyk weer na Jan Petrus, dan sien ons, sy ma was Johanna Adriana, so daar is vernoem na sy ma, en Philippus Jeremias, is dan daar een is, dis haar pa, en dan is daar een Maria Elisabeth en een Elsje Magdalena, so die twee is kandidate as haar eie naam, as haar eie maase naam, dan sy haar ma, sy eie naam ook dit was, so dit los het nog heel te maal op, die makkelijkste is om te gaan soek vir Cornelis Hendrik Viljoen, wat dan so dogter het, maar kom ons kyk gou eers voordat ons ter al daai goed gaan of ons dan nou terug by die records iets meer vind.
kleiner maak het, mooi kan vinnig sien. Is die berg. Goed zo. Misschien met ons zoek op sterfdatum. Ja, lijkt mij dat mensen het ook die wetgeving op een manier vergespring. So kry ek die huwelik, maar dis al wat ek kry. Ek kry niks anders, he. So, ons gaan kyk of ons dit van bo af kan kry. Koetser is in SAF wat ek het. So, miskien kan mens daar gaan kyk. Net so 'n bietjie groter maak. Ja, so ons soek 'n Cornelis Hendrik wat so 1850 se kant gebore is of vroeër en wat dalk met Maria Elisabeth getrou het. So sy naam Cornelis of Cornelius. Cornelis Hendrik. So ek gaan hom so soek. So eers het ons na al die koetsees. Miskien maar net afgaan tot by die koetsers. Anders gaan ons vir ewig soek. Okay, so hier is die koetsers. Bietjie te ver. Nou wat belangrik is hierso is ek wil die bladsy hê waarop hulle begin, so dis hierso. Bladsy 325. OK. En dan kom ons soek vir Cornelis Hendrik. Dis te ver. En dan Cornelius Hendrik, Petrus Hendrik, Jakobus Hendrik, Cornelius Hendrik, maar hy is 1927, daar is 1916, 1811, en dan is ons ook te ver. So, dit kan wees dat iemand nog maar net geraai het, dat hy Cornelius Hendrik moet wees, gebaseer op die naam van die seun. So kom ons gaan soek Maria Elisabeth. 70 gebore is, en ek, jy sal sien, ek het 'n S of 'n Z daar, nie, Maria Elisabeth. Hier
Hierso trouwe Johan Harmse, maar dat is een beetje te ver terug. Daar is 1870, 1919, 1917. Jan Pietrus Koetser. Ach, ik heb de verkeerde plek gekeken. Zo, hierso is Jan Pietrus. In die Koetser kant, maar ik moest natuurlijk bij die voljoene gaan kijken. So, excuse toch. Die voljoene het ek net sag. So dit gaan 'n bietjie moeiliker wees. Maar kom ons draai. Voljoene is 3 2 1. So kom ons kyk of ek hom kan oopmaak. Wanneer ik een lang klas met omgewerkt 250. Nee. 1, 2, 1. Oeg, verkeerde boek. Ja, het helpt natuurlijk om je recht in de web te maken. Oké, okay, so voljoen is 3, 2, 1, ek was daarmee daar verkeerd, he. En ons op soek na Cornelis Hendrik. Johannes Hendrik, Johannes Hendrik, Johannes Hendrik, Andries. Johannes Hendrik, Johannes Hendrik, Johannes. Oké, okay, so hier is Cornelis Hendrik, wat lekker pas, 1848, Valfontein Uitenhage, en trouw Uitenhage, so die groot trek was al 1838, Katharina Magdalena Potgieter, kom eens kijken of dit misschien Klokkie hierso, Katharina Elisabeth Margareta Koetser. Katharina Margareta. En ook, sy was die dochter van Jacomina. Ons nie Jacomina nie. En hy was die seun van Christoffel Johannes en Esther Johanna. Christoffel Johanna. Ach, Johannes en Hester Johanna. So, hierso het ek een Christoffel gesien, het ek nie, was hier nie een Christoffel hier nie. Nee. Ok, ek sal hom weer kry, kom ons kyk of van die dalke aan die ene is, he. Hier is Cornelis Hendrik hier. Hy is ongeveer 1830 gebore, so hy kon nog in 1870 kinders hê. Sy pedigree is nou, moet mens maar een bietjie opgaan. Gerhardus Stefanus en Susara Aletta. Ek het die daai name daar gesien nie, so kom ons gaan om eers voorbij. Hier is Cornelis Hendrik 1848. En Johanna Maria Milan, ook nie kinders nie, maar kyk hierso, Swagershoek, dit is die ding wat ek kon uitspreek, he, distrik Leidenburg. So Johanna Maria Milan, en het sy Johanna Maria dochter gehad, Johanna Maria. So Johanna Maria Adriana, die Johanna Maria kom van haar ma af, en die Johanna Adriana, seker omdat hulle so baie na by mekaar is, hulle kon nie twee dochters gehad het, wat een Johanna Maria is, en ander een Johanna Adriana nie, toe maak hulle een dochter, Johanna Maria Adriana. Ok, so,
redelijk seker dat sy daar inpas. Wat mis nou volgende gaan doen is, mens gaan nou kyk vir Johanna Maria Melaan se sterftekennis. Dit sal voor 1950 wees. So soek 'n Melaan Melaan Viljoen huwelik. So kom ons doen gou eers dit. Is nog steeds in die Transvaal, Melaan en 'n Viljoen. En dit sal na 1870 wees en voor 1950. Kom ons kyk hoeveel is daar 19 ja. So ons soek 'n Viljoen. Ai man. Okay. Dis baie hard sê. Ek weet nie hoekom ek deesdae nie die goed kan kry nie. Daar's 'n Martha getrei dan, maar ek dink nie dis die regte een nie. Dis sekerlik nie ouer as 100 geraak het nie. Okay, kom ons draai iets anders. Search records. Dalk het hulle die van Fillion. Partykeer was dit Fillion. So Maria Jakoba Francina sê sy nie. Het ek dit is tog Johanna Maria. Johanna Maria Malan. Sjoe. En sy is 1849. So ek weet nie. Hysos 'n Johanna Maria, Hubert Melaan, Melaan Klaassen. Sjoe, Maria Johanna. En wie is het ze weer getrouwd? Het kan wees dat die vrou oorlede is in die Kaap en toe die man saam met die kinders opgegaan Transvaal toe. So kom ons doen 'n soektog in die databasis van die hele Suid-Afrika. Kan tog nie so moeilik wees nie. Okay. So ons sê nou Viljoen of die ander manier hoe dit soms gespel het is so en Milan en ons gaan weer met die 1870 tot by 1950 in die hele Suid-Afrika kan dalk gesterf het in Bloemfontein of so iets ook. Okay, so ons soek Viljoen, daar's nie een hier nie. Anna Margareta is in die Kaap. Te laat, ek dink dit is sy nie. Johanna Christina, sy nie. So kry dit ook nêrens sê. Sy is gebore definitief hier se geboortedatum 18/28/1949. So sy is 1849 en dis naby in 1850, naby die einde van die jaar. En nee. Ekskuus. Hysos waar ek soek. Soos wat gou die spouse weg en ons gee 'n geboorte jaar. Kyk of ons nou gelukkig raak. Maria Johanna Schikering Bosmalan Melan Viljoen. Kyk hierso. Soos Johanna Maria Melan Viljoen. Weet nie hoekom ek hom kom kry nie, maar dis 'n civil death, okay. Maar dit gee ten minste dan die datum waarop sy gesterf het, so. En dit is in Lydenburg. So ten minste het ons nou so ek gaan hierso bysit. Johanna Maria. En dan was 'n derde naam. Nee, was nie.
So sy is gebore en gesterf in Leidenburg. Ekskuus, nou moet ek net eers hierdie uitskuif. So sy is gebore 28/10/1849 en sy het gesterf 23 Maart 1923. Of is 32, wat ek nou gesê. 32. En dan Cornelis Hendrik is dan G2, F2G2. Is gebore 21/11/1845. Hy is actually gedoop in Potchefstroom. Kom ons gee maar vir hom hierso Potchefstroom. En dan ook sy huwelik was dan, o, ek het nie 'n datum nie. Okay. En ek wil net gesê, sy ouers bysit is Hendrik Josephus. En Breitenbach. Katharina Elisabeth. Ek het hulle al baie gesien. So ek vermoed ek het 'n duplikaat, of dit was 'n duplikaat van 'n profiel wat hier so onder sit. Daar sit hy. Okay, so dit is 'n duplikaat, ons merge hulle. Ek sien hier wat iemand ook al baie inligting van haar bygesit, so het gaan maar net oor die Maria Elisabeth. So is sy koetsers, en die rede hoekom dit gedoen is, is die Z en die S. Nee. Ok, so ek weet dan, die inligting is akkuraat. Hopelik het iemand die bronne bygesit, maar hierdie onderskryf dan dat die inligting onder akkuraat is. Ek weet nie, word of maar, wat is dit? Maar sommer met die volle TVN nommer en dan Johanna Maria Volien, daar is meer volledig, en die dochter Maria Elisabeth Koetser is wat maar die S. Ja, so is, daar is die Maria Elisabeth wees, so. Dit maak sin. Maria Elisabeth Koetser, voljoen dit, ons gaan nou dit opdateer, en dan haar ma. So is net, excuse, haar ma se ma, die ene se ma se ma. Ach, nee man, ek gaan hierdie profiel nou nodig hê. Hierdie een. Ok.
Okay, so Maria Elisabeth met 'n S wat lei dat mense duplikate skep, so ons moet net een. Ai. Okay, so ek gaan net hierson die also known as Elisabeth met 'n Z ook. Okay. En dan het ons nou die voljoen kan klaar. Behalwe ek moet net die sterfdatum van hier af. Net kopie. Ekskuus, is die sterfdatum van almal. Kyk, kom ons kyk gou na die boom. Hy is volledig daai kant toe. En hy is volledig die kant toe. En daar is die Breitenberg. Okay. So die profiel van Jan Matthys. Oh, is hy hieso sy? Wat gaan nou hier aan? Oe. Okay, so ons het die profiel van sy vrou is nou volledig. So se kant is nou heeltemal volledig. En nou moet ons net syne. Okay, so daar is op MyHeritage 'n match wat sy ouers gee, maar ons kan nou sommer omdat dit mens kan hierdie net doen as jy die vrou of een van die twee se kante volledig het. Nou kan jy sien, haar goed is reg, Jan Petrus en Maria Elisabeth. So, ons het al reeds gesê, daar's die Jan Petrus en die Maria Elisabeth. So Martha Naomi, is moontlike name. So Willem, dis hy Willem Martinus en Maria Magdalena wat ons aanvanklik hierso op Family Search gevind het. Okay. So, hyso sê. Nasie Cornelius Christoffel. Maar ek kan onmiddellik sien hier is nie eintlik bronne hier nie. Kom ons kyk dit. Daar's nie 'n se huwelik nie en daar's net die een seun. Né? Hier is niks bronne nie. Source is 0. En source is 0, geen datum sê. So hier is vir my 'n bietjie weird. So wat ons eerste moet doen is ons moet van Jan Matthys kyk of ons nie vir hom 'n sterftekennis kan kry nie. Nou Jan Matthys, dit kan 'n Johannes wees soos ek in vorige video's gewys het en Matthys kan mens met 'n een T skryf sonder die H en ook IJ. So die maklikste is 'n De Beer, 'n Jan of 'n Johannes De Beer wat in Transvaal oorlede is. 1972.
Kom eens kijken of ons dit kan krijgen. So, Jan of Johannes. So, maak so. 1972, 1977 zelfs. Specifiek soek ons een wat een Matthijs tweede naam het. Hoeveel het ons gekry? 374. Spul egskeidings. Johannes, dit is een bykie baie, nee, daar is een Matthijs Johannes. Maak hom maar net oop vir interessantheid. Hy is in die regte jaar. Eindelijk soek ons een Jan Matthijs, wat sommer net Jan Matthijs is. Hier is nog een Johan, Matthijs Johannes. Amper schrok ek gelukkig, man, ja. Kan nie geloof daar so baie Johannes de Beers, nee, nee. Net in die Transvaal. Ok, so ek dink, is redelijk veilig om so tot 1975 te soek. Jan Martinez is nie die selfde, nie. En nou, eindelijk kan my soek vir de Beer koetser. Kom ons kyk het gauw as ek dit doen. Wat mens, so koetser of koetser en de Beer. Ons soek sommer allemaal van hulle, 36, baie minder is 300. So, hierso is haar sterfte. Ek kan nie onthou of ons dit gelaai het nie. Ons kan dit bysit. Surviving spouse Jan Matthijs de Beer. Ok, so. Hierso kan ons dan tenminste nou van haar sterfkennis die name van die kinders in volgorde kry. Frank, klink vir my soos 'n kort naampie. Ek weet nie of daai die volle naam is, want dit is nie 'n doopnaam eintlik nie, maar het kan wees dat sy laat gebore is, en toe ons begin om name te stupid te maak. Ok, maar hier soos al sterfkennis, kom ons kyk verder of ons vir Jan Matthijs kry. Obviously is hy na 1963, 61, Ai, kry hom nie. Kom ons probeer hom so soek. Tenminste net een civil death het om te bevestig dat hy 1972 gelede is. Kyk wanneer hy gebore is, 1889. Ek verbeel my een gesien, maar het kan nie daai een is nie.
ze kunnen ook sommige geboortedatum op bij te zetten. Ik heb het gezien uit in zo'n zoekvorm. Oké. En Maria Elisabeth Koetser. Misschien zo. So, nou, hier, ik denk met mij zo'n beetje kort week. Zo, so, kom eens kijken op die vrouwse sterfkennis. Datum het ons hiervoor gehad. 24 april. Nee, hulle pas net die een lekker in die. Okay, kom eens kijken voor meer leidraden misschien op hierdie sterftekennis. Gaan hem sommer op die Transvaals, Estatevaals gaan soek. Ek denk hy gaan hier wees. Oh nee, hy gaan nie tot 1960 te so om. Kom, so kom van die richting op 7274 1961. Kan daar wees. Hy sal nie daar wees. Hier sal sy. Okay. Ons sal so 'n bietjie moet aangaan. 7-2. Okay. Miskien een bladsy terug. Okay. 7-2-7-4, né? So hy staan die 10de ene in hierdie bundel van is omtrent 120, 10 af van is omtrent de 10de in termen van bladzij. So, hy sal ongeveer hier by bladzij 200 wees. Wat het ons hier so? 7263. So, okay, dan moet ons misschien maar nog so 100 aangaan. Wat het ons hier? 4. So. Seventig. So hierdie een is 70, 71, 72, 73, 74. Okay. Hier is nou persoon nommer. Okay, ek bly hier soos Willem Martinus, nie William. Nie? So Willem Martinus is sy pa. En Martha Naomi, gaan my nie baie help nie, maar Martha kan ook help. So ons kan miskien soek vir Willem Martinus de Beer, wat getrouwd was met Martha. Ons het gaat die bron hierby.
Ek het haar ouderdom, ek verbeel my, ek het gesien sy 67-2. So sy moes 'n bietjie voor dit, dis seker wanneer sy gedoop moes gewees het. So gaan net dit 'n bietjie verander. Ek dink dis wanneer sy gedoop is. Okay. En ons soek nou spesifieke Willem Martinus de Beer. Nou, mens kan Martinus ook sonder die H skryf, maar meestal met H. En ons soek eintlik ene wat lekker pas, nê? Nee? So hierso is ene wat 'n Gertruida Magdalena de Beer het en ons soek 'n Jan Matthys kind ook. Hierso is 'n Johannes Matthys kind ook. En hierdie ene is gebore uit 1889. So kom ons kyk wanneer hier daai ene gebore is. Ek sien nie eintlik iets anders nie. So dit lyk na 'n goeie ene. Hierdie Johannes Matthys is 1881 en hy trou met Gous en Kotse. So gaan ons nou weer die appelkar omkeer hierso. Ons sal maar mooi moet kyk, want kom ons kyk of hier bronne is vir die ene wat sy ouers gee, want ons kon nie die sterfkennis van Jan Matthys kry nie. Kom ons kyk net of hier datum is van sterwe. Okay, nee. Okay, so, daar's twee op Family Search en iemand het by een van hulle daai ouers vir hom gaan koppel. So kom ons gaan kyk na doop, want het blyk een wat ek soek is 1889, want dit is volgens sy huwelik. So daar's 'n paar Family Search records in hierdie geval. Nee? So hulle duplikaat het daar. OK. Kom ons gebruik hierdie venster. Spesifiek die ene. Daai lyk ook nie 100% nie. Okay, so. Daarso het hulle 'n bron. En ek wil nou gaan kyk na sy huwelik spesifiek. Hoe oud was hy daar? Of 'n sterfkennis vir hom. Okay, so hierso is sy huwelik, Johannes Matthys. En wat is hier so tweede marriage? Kom ons kyk na hom ook. Iemand het dit nie mooi gelink nie, so kan my so maklik volg nie. So hier so Johannes Matthys dan nou wat 1881 gebore is. En wat dan trou met kom ons kyk, Tisel Klaas, sy tweede huwelik. Okay, so dit kan nie dieselfde een wees as Jan Matthys nie. Maar is dit die regte Jan Matthys? Is hierdie een se ouers dit? Okay, so ons gaan soek vir 'n De Beer en Kotse. Nou, Kotse kan mens ook dan partykeer self partykeer spel hulle dit Kotse. Maar hy was definitief Johannes volgens sy huwelik Johannes en nie Jan nie. So dit kan miskien as ek hierdie soektog doen. Hulle is in die Kaap, nê. Nee, Potchefstroom. Ventersdorp. Distrik. Daai is nog in die Vrystaat is dit. Okay, so dit geval daar. So ons soek 'n kom ons doen maar 'n landswye soektog. Vir
Johannes, bier, kotse. Johannes Wilhelmus, en dis ook 'n kotse, ons soek 'n de bier. Ag, genade. Haar name was Susanna Maria. Okay, kom ons draai hierso. En daar is 'n huwelik. Hierso is 'n Susanna Coetzee. Ai man. Miskien, ek weet nie hoekom ek deesdae nie so lekker die goed kry nie. Gaan daai exact search afval. Ek weet nie of dit die ding beïnvloed nie. Ons kan hem zeker filter op buff in Afrika. En dan die range is in die 1800s, 1880s. Kijk gauw wat ons dan krijgen. Partykeer is Johannes met 'n I en nie 'n E gespel nie, so dis hoekom ek dit nou so doen. Ons soek 24 April hier of so. Ek sien hom net nie, maar kom ons hou aan soek. Okay, die ander probleem is natuurlik dat selfs al kry jy se sterfkennisse van hierdie twee, dan gaan anders staan Johannes Matthys. Dit gaan ons nie veel help om te sê dis sy familie nie. So eintlik het ons dope nodig om te kyk wie was die getuies of die hierdie ouers dan getuies was by die dope van sy kinders en seker die gouse eerste. So kom ons kyk of iemand 'n doop gelaai het vir daai ene. En hoop definitief hierdie ene. So kom ons kyk. Geen bron nie. Hulle gee geen bron nie, nie as 'n plek nie, is hierso dalk 'n plek. Nee. Maar hier is ons se plek. So kom ons kyk net waar die dope was. Aliwal Noord. OK. En is daar 'n plek vir hom? Nee.
Nevel. Okay, hier is onze plek. Dat is weer hier van die Family Search af. Waar was hij geweest? Hier zo. Nee, hè? Kom eens kijken. Wat de leed voor. Sources. Okay. So hy is op sy ma se sterfkennis en hierso sy eie sterfkennis. Kom ons kyk net hier. Ag jene. Ons kyk net of hy die eerste seun was op sy ma se sterfkennis. So sy is oorlede op 38 ouderdom. So Jan Andries Gous en Getreida de Bruin. En toe noem sy haar kinders Getreida. En daar is die Jan Andries, so Christof Jakob Greef. Martinus Greef. Sien, Willem Martinus is eerst 1909 gebore. 1909. En sy het kinders gehad 1892-1896. So sy ouers was Christoffel Jakob Martinus. Of nee, hier is Greef. Ok. So sy was eerst getrouwd Greef. En toe in 1900 het sy getrou met de Beer. So hy is oorlede, toe is sy met hom, en toe het sy die kinders, so hy is die eerste de Beer seun, of die enigste een. Johannes Matthys. Ai, ai, ai. Dit is nou een moeilike een. Kom ons gaan kyk wat sê SAF op die De Beers. Julle kan die lees. Ok, so vinnige manier is, as julle elektroniese weergawe is na die het, is natuurlijk ook om te soek met hoofletters aan vir die eerste De Beers. Nou, was baie De Beers. Oké, okay, maar hy begin op bladsy 433. En ons is op soek na Jan Matthys. So kom ons soek vir Jan Matthys. Hier is Johannes Matthys 1829. Hier is die Jan Matthys seun van hulle, volgens hulle. Hier is Johannes Matthys 1857. En hy het Jan Matthys seun gehad 1891. Hulle is van Johannesburg. Ek
Krugersdorp in Pretoria, so ek dink jy dis hulle nie. Ons nog 'n Jan Matthys 1903, 1940, 1864. Hy is 'n bietjie pas in nie. So hier's nou nog 'n Jan Matthys hieronder. En daar's 'n Ferdinandus, Karel, Paul, Johannes. En as ek nou reg het, Frank, Willem Martinus, Jan Petrus. Nie heeltemal nie. Niels Monicus, Cradock Rustenburg. Cradock, nie heeltemal nie. Dis te laat, 1912. Ek het geweet dat daai 18 siek. En sy pa was Jan Matthys. So Jan Matthys se seun Jan Matthys is 1896, 19, so nie heeltemal nie. Nog 'n Tarkastad ene. Woodhouse, hier is nog 'n Jan Matthys 1891. Hy was die seun van hierdie Jan Matthys. Maar is ook nie heeltemal reg nie, daai is te laat. Te laat. Hier is 'n Jan Matthys 189. 1887 Mariesburg is in is die plek se naam Hofmeyrs. Nee. Hy is ongetroud. Daai datum werk nie. Daai is 'n jaar later Klerksdorp. Is te laat. Hier is nog 'n Jan Matthys van 1881, seun van Frederik Karel. Ek dink dit is hy nie. Hier is een wat trou met 'n Aletta Viljoen. Ek kyk waar hy is, Jan Matthys. Okay. So ek is al verby die De Beers. Okay, so dit was 4-3-3. 4-3-2 eintlik. En Jan Matthys het nou nie veel gehelp nie. Ons kan 'n Johannes Matthys probeer. Gaan 'n bietjie meer van hulle wees. Daar is te laat. Net geweet dat daai ene toe gaan. Hy is Pretoria, so nee. Okay, so daar was nou nie lucky hierson nie. So nou die ander ding wat mense besef is dat hierdie mense is in Transvaal gewees gedurende die Anglo-Boereoorlog. So in hierdie geval kan ons nou wel die Anglo-Boereoorlog
Rekords probeer. Kom ons draai gou dit. Die konsentrasiekampe sal dit definitief groter maak. Database search en hulle van was De Beer en uit Matthysen. Okay, so hier is 'n Johan Matthys en 'n Jan Matthys. En Johannes Matthys en net Matthys. OK, so kom ons kyk gou na hulle onderskeie rekords. Die ene was 20 jaar oud. So hy is 1892. Kom ons kyk net gou sy De Beer familie. Dit vind interessantheid. Hulle was Natal. En nee, lyk my hierdie De Beer familie is net hierdie een ou. Is hy nie. Hierdie een was 31. Hy was van die Swaise Reyneke. En Pieter Jacobus De Beer en Johan Matthys. Ek gaan kyk na hom. Seker sy broer. 31 jaar oud, hy het nie kinders hier gehad nie, so ek dink nie dit was hy nie. Dan is daar Johannes Matthys, 9 maande oud. Hy is ongelukkig oorlede. En dan is daar Johannes Matthys, 61 jaar oud. Hy het 'n seun gehad, Daniel Peters. Ons net kyk wat daar is. Hy was 19 jaar oud. So nee, ook nie enige matches hier nie. Daar is 'n alternatiewe De Beer wat mens miskien maar moet kyk. Gegee wat dat die Engelse dit goed opgeskryf het. So nee. Dink ek het aan daai ene gekyk, 10 jaar. Jakob Matthys, nee. Alright, so sy dan nog nie eintlik enige vordering gemaak het. Behalwe dan dat hulle sê op MyHeritage dat op Family Search. William Martinez De Beer, Maria Magdalena De Beer. Wel, as ons nou teruggaan, ons het nie gesoek vir Willem Martinez nie, so 432. So Willem Martinez. So die een is getroud. Dis die een wat ek gedink het. Dat hulle foutief is hierso, dat hierdie Jan Matthys nie hier hoort nie. Maar hy kan ook daar hoort, so ek gaan nie daar nie. OK, so hierso is ene. Willem Martinez en hy is 1864, wat hy sou dan 25 gewees het in 1889 en sy pa was Johannes Matthys. So hy sou sy seun Johannes Matthys gegee het in 1885. OK. So hier het ons nou 'n sterk leidraad, dis op bladsy 458, ons kan terugkom na hom toe. Daar is te laat. G is te laat. H is te laat. G is te laat. OK. So terug na hom toe. OK. So, hier sê Leidenburg. Die plek is dieselfde, né? Nee? En hierdie Willem Martinez is dan sy pa en wat ons nou soek is 'n Willem Martinez De Beer van 1864. OK, so ek gaan net gou die skuif dat ons dit het hierso.
dan soek ons 'n sterfkennis van 'n Willem Martinus de Beer wat gebore is uit 1864, is mooi in die middel gebore. En ek daar Leidenburg insit maar. Kom ons kyk maar. OK, so dis nie daai ene nie. So die dogter is Martha Naomi, so daar's 'n die reus in Grahamstown soos die hy nie. Janetta Katerina. Zacharias de Beer, Janetta Catharina, Alida Johanna, Willem Martinez. Dat is een van hulle nie. Hier is een wat trouw met Martha Elizabeth Coetzee, Martha Naomi Kandalk, en dit is in Leidenburg. So kom ons kyk na die ene. Coetzee en Coetzer, nee. So, Coetzer, nou skielik begin die alarmliggies aangaan, né? Hier is 'n civil death vir ene. Ons kan kyk na hom. En is daar nou nog ene wat vir my Willem, kom nou maar. Nee, oké. Okay. So, hier is een wat dan nou trou met 'n koetser of 'n koetsee. Twee verskillende dokumente wat hopelik dieselfde sê. Kom ons kyk gou na die ene want ons wil kyk. Wie geteken het hierso? So, hier is William Martinez. Francis geteken het in Barberton. Ok, ons kyk gaan die twee dokumente. So in Leidenburg, een jaar voor die geboorte van die eerste seun dan. Hierso is hulle datums. 16de Julie 1864, so dit is hy. Hy was die 16de Julie 1864. Sy vrou is dan Martha Elizabeth Coetzer. Kom ons kyk net wat die ander een sê. Ag kom nou. Ok, is dieselfde ene, twee mense het die ding gaan vertaal en een het hom gevertaal as 'n koetsie. So ons kan hom toemaak. Ons het dan nou moontlik dan die ou se ouers gevind en ons het ook 'n baie maklike fout wat mense kan maak. Om verkeerde een te koppel. So ons het die Leidenburg, ons het die name, en dit is vir my genoeg. So ons kan die ou toemaak, hy is reg. En, soek nie die ene nie. Ons soek, wat het ons hier gesoek? Willem Martinez, ons kon nie omkry nie. So hier een van Leidenburg, sy ouers het dan nou getrou. Willem Martinez, wat F3G2 is. En die rede kom mens om hy so maklik kry nie, is omdat sy pa, ag sy ma was 'n koetser en hy het ook met 'n koetser getrou. So F3G2, om hom te onderskei van die anders. En hy is 16-7-1864 in Leidenburg. En dan sy vrou is Martha Elizabeth Coetzer. Hier is ons haar datum 1869-2 September.
Sy ook van Leidenburg. Leidenburg. Oké. Okay. Hallo. Ah, net te stadig. Sê. O, Engels weet wanneer hulle getrou het. Hulle is getrou op die 2 April 1888 in Leidenburg. Right. En dan hierdie Willem Martinus se pa was dan nou Johannes Matthys. Hy was daar eers in Durban gebore, so hy was deel van Pretoria's trek en hy sou seker deel geneem het in die slag van Bloedhoef. Nee, hy was te jonk, maar sy pa kon. Okay. Hy is daar gebore in 1840. Okay, so ons gaan hom vind deur sy vrou Petronella Margareta Prinsloo. Okay, so hier is nou duplikate. Johannes Matthys, hierdie twee se duplikaat, so ons gaan hulle twee eers merge en dan gaan ons vir Willem Martinus as hy nie daar is nie, al ons gaan hom merge met wat ek al die duplikaat is. En sy is ook eintlik baie volledig hierson nie. Ek weet hoekom mense dit goed so half doen nie, jy weet, dit is 'n ding. Dit is eintlik maklik om hulle hier te heg. Die moeilike werkies wat ek dit nou gedoen het. Soos 'n fout ook. Hierdie Johannes Matthys is gebore uit 1864. Kyk, ons let op dat hier soos nou baie duplikate. Ons maak so. Okay. En nou is duplikaat en mans en nou weer eens het iemand die goed gaan private maak, so ek gaan nie al die duplikate kan oplos nie. So daai lyk vir my moet 'n man wees in elk geval. Ja, so ek kan ongelukkig nie kinders merge, maar ek gaan ten minste twee mans merge. Okay.
Okay, en dan moet ons nou teruggaan na hierdie airport toe. En ons moet die seun wat hier hoort bysit. Hy is Willem Martinus. Hierso is hy klaar. En dan hierdie een is verkeerd. Want Johannes Matthys is nie in 1857 gebore nie. Hy is gebore as 'n tweeling. Okay, ons moet ook die Prinsloo regmaak. Okay, so hy is F3G2 en sy pa was E1F3. Ons maak gou die prinsloos reg. Nou, hier is ook 'n ek het al baie hierdie gesien, so ek weet hulle hardloop hier so op Genai, Hester Magdalena wat trou met 'n prinsloo. Ons kan ook maar net kyk wat hulle hier het. Sien daai ene nie. Ekskuus. Hy is 'n bietjie te ver terug. Prinsloo. OK, dit sien heeltemal reg hè. Kom ons kyk gou 'n paar styfkennis. Ek sien hierso. So, nou gaan julle sien. Iemand het die bron nou so gelaai, nou moet mens so daarna gaan, maar dit is nou nie meer die oorspronklike dokument nie. Ek weet nie, as mens hom full size gaan maak en dan is hy eintlik kleiner. So dit is nou stupid en hier is nie 'n zoom nie. Jy kan nie zoom nie, is net hierdie dokument. Daar staan Willem Martinus Prinsloo en Hester Magdalena Klopper. Is baie klein en ek kan dit nie eintlik groter kry nie. Dis kyk. Dit help 'n bietjie veel nie want dan raak dit onduidelik. So as jy goed laai moet dit tog net nie so laai nie. Weer kyk, sy was is moeilik om te sien. Is daai lyk soos 24 wat nie reg kan wees nie. 80 70 74. Ek het gou weer kyk hoe oud sê hulle is hy? 74. So daai datum is nie heeltemal reg nie. Ai man, maar goed, ek wil eers net gou die boetie kyk wat hier aangaan. Ek dink iemand het hom gemerge want jy sien daar's 'n klein tweeetjie. Dit beteken hy is multiple set of parents. So iemand het hierso gemerge. Possible adoptive parent. Dit kom van smart copies af. Hierso is sy sterfkennis. Kom ons kyk. Nou kan mens lekker inzoom en dit raak beter soos wat jy inzoom. So sien julle, Jan Matthys de Beer en Gesina Johanna de Beer. Nou Gesina Johanna de Beer is nie die ene nie. Daar was baie Jan Matthys, so dis verkeerde een, maar daar was
'n seun, maar hy is 1864 gebore. So kom ek sê dit was 'n effektiewe merge. Jy gaan hier onder revisions. En Mr. Crouch het hom hierso gemerge. Wanneer Potgieter het. Herman Potgieter. OK. Ons kyk net gou. Sien. Dis verskillende ene. OK, so ons stuur dit maar vir 'n kurator om te gaan aan doen. Ek moet net hier toe maak. Oké, okay, so daar is, hy sal op plek nou reggestel word en dan gaan dit reg wees hierso. Ek het nog steeds die prinsloo opgelos nie, excuse. Oké, okay. So hier is nou in die 1800s, begin 1800s, so daar so erg paar gewees het. So ek verwag eindelijk dat, sou die goed nou reg wees, dat dit makkelijk sou wees om hulle op te spoor, maar ek het 'n soektog gedoen. Partykeer is dit Magde Helena, miskien moet ek net my soektog 'n bietjie aanpas. Ek kan nie dink dit 'n kloppers, moet kan dalk kloppers wees. Kom ons soek hom net nog net een keer o, in Hester en Esther. Miskien moet ek van die ander kant af. Willem Martinus. Van daai kant af soek. OK, hier is een, hè? Ja, hier is Hester Helena Breitenbach. Maar dit was die tweede huwelik. Hier is een nog ouer, husband of Helena Katerina Klopper. As 'n tweede huwelik. So hy lyk vir my, maar sy is gebore 1843, ja, dit kan werk. Petronella Margareta, kom ons kyk, vader of, die ene het 'n Petronella Margareta, en die ene het ook, Petronella Margareta. So ja, hier sal nou Helena Katerina en Hester Helena. Hier sal is een in Leidenburg. Kom nou. Baie Willem Martinus, hier sal is nog een, maar hy trou met 'n goosin, so kom ons sluit hom uit. Is een wat trouw met de duplessie. Ok, so ek denk is dalk een van die eerste twee, nee, julle sal saamstem. En dat, waar was die nou? Het raak nou alweer bykie baie profiele, mens met hulle oplossing toemaak. So daar is Leidenburg, baie mooi. Hierdie ene, seker nie. Kom ons maak hulle al twee maar oop en dan kyk ons. Ons kyk spesifiek Petronella Margareta.
Sy is gebore in Winburg, 17de Januarie. En hierdie een is 'n Petronella Margherita. Is gebore die 9de April 1843. En die een wat ons soek, o, dit is circa datum. Kom ons kyk weer mooi na. Ag, jy's dis 'n swak manier om die kinders. Nou kan mens die kinders sien hierso. Ek het die Willem Martinus kon ek dink ek sien, maar jy's dis net so ek kan nie dan lees nie. Dis net onmoontlik. So Magdalena en Helena is dieselfde partykeer naby genoeg. Ja, so Hester Magdalena Kloppers. Hester Magdalena Kloppers. Hierdie ene is Hester Helena Kloppers. En sy het 'n doop hierso. Die ene is Anna Susanna Johanna Botha. So hierdie was uit die eerste eerste of die tweede huwelik, ek het kyk. Hierdie was die ou se eerste huwelik. En dan blykbaar het hy kinders gehad uit die tweede huwelik. Nee, die goed is verkeerd om. Ai, ja, so 36. So, Anna Susanna Botha was sy tweede vrou. Is verkeerd om hierso. Maria Sibella. Sy is gebore 1841. Okay. So ek gaan hierdie ou edit. Ek gaan net sy twee huwelike omruil en dan kan sy nie by hom pas nie. Sy moet by die ander een pas. Gedruk, vat hy net so lank. OK, hy het net vir my die update gegee nie, save and close. En dan sy hoort hierso. Dis Hester Helena, né? Nee? Baie mooi. Oké, okay, so Peter en Margarethe de Beer en die eksakte datum. En dan moet ons die duplikaatstalle ouers merge.
So Martinez Willem en Willem Martinez. O, jene. Ja, ek het nou net iets gesien so in die hoek van my oog dat hierdie ou ook met 'n Bota vrou getroud was. Ekskuus, ek was net gou besig hier met 'n notaatjie. So Esther Magdalena, Esther Helena. Sit die Magdalena maar as 'n derde naam. So sy was getroud met Prinsloo eerste en toe met 'n Breitenbach. So om daai konflikte verwyder, moet jy dan net in resolve konflik gaan. En dan moet jy net 'n order gee, so edit relationships en dan change marriage order, Prinsloo eerste, dan Breitenbach, save, save and close. En dan is hy geel dingetjie weg. Ons kyk net gou lyk Petronella se boom nou. Ekskuus, ek kon net gou nog iets daar gaan kyk wat ek in die hoek van my oë gesien het. So sy is dan vernoem na haar pa se ma en ek sou raai hier's dalk nog kinders missing hierso. Gegeewe die geboortedatum van haar ouers. Spesifiek dan 'n dogter, gesuster wat Johanna Elisabeth was en voor haar gebore is. Okay, so ek is nou eers happy met daai. Kom ons kyk na Willem Martinus de Beers. Kyk hierso. Ja. Ek dink ja, hy was getroud met Anna Susanna Prinsloo nie. Dis verkeerd. Die een wat met hom getroud was, was die een wat in 1800 gebore was as 'n tweede huwelik. So ek gaan die verwyder. As ek kan. O, ek kan nie. As ek nou pro was kon ek, maar nou kan ek nie. So nou moet ons hierso ook vir ons vriend Groot Kruiter daan inroep. Oké. Okay. So nou al wat oor is is die koetserma. Ons maak sommer alles toe wat ons nou nie wat ons al reeds opgelos het, anders gaan ons nou lank hier sit en uitfigure wat waar is. Oké. Okay. Soos julle kan sien is daai nou heeltemal opgelos. En
ons soek hierdie Martha Elizabeth Koetser. So ons gaan nou maar die hele oefening moet gaan net vir haar. Ons het 'n spesifieke geboortedatum. Miskien kan ons regkom. Ons kan ook 'n soektocht doen op NAARS. Hierdie datum het ons mis nou van haar huwelik af gekry, as jy dit sal onthou. Kom ons kyk of ons iets kan opspoor. Jep, het ons mis nou die huwelik, het ek die huwelik ooit hier gelaai? Nee. Ok. Soos Maria Elizabeth. O, soos haar civil death. Ok, dit help. En dit was die 12de Junie 1938. In Leidenburg, as ek vinnig gekyk het, ja. Okay, so dit gee ouderdom van 69 years 1938, is korrek. Nou het ons 'n sterfdatum. Sy het getroude beer. Ons kan miskien soek vir die beer van 1938, nee, in Transvaal. Kom ons stuur sommer tot by 1940 uit, aangesien ek nou nie gelukkig raak met hierdie opsoek. Martha van Sina. Matthys. Nee, jong. Sê hier soos hy is getroud, so dat beteken haar man het nog gelewe, hierdie Willem Martinus. Hy is na 1938 oorlede. Ons kan nou 'n spouse bysit. Is dit Willem Martinus of... Ja, Willem Martinus. Misschien kan ons 'n doop vind hier soos so. Okay, so, ons moet gou daai huwelik bysit. Nee man. Kan mis een mens so ongelukkig wees. Miskien 'n sukkie birth year uithaal. So, hierdie huwelik ding is baie cool, want hy gee die geboortedatums. Ek meen dit op haar civil death verkeerd uitgewerk. 1 jaar uit. Is dit 1911 of 1913 gewees? Waarvan praat ek?
met die eerste seun wat dan 1889 gebore is. OK. Nou gaan ons haar vind. Ik kan zoeken voor Martha Elisabeth Koetser. Misschien een SAF, ik weet niet. Ik is al klaar dat die sterfte goed is in ons krijgen. Misschien moet ik Martha uithaal. Aangezien ik nou de beer specifiek 1938 tot 1940, misschien. Elke Martha sonder haar, nee. Maria Elisabeth, nee. Maria Katharina Jonker, nee. Nel. Kan maar zo niet weer zien. Ik bedoel, die man heeft nog geleefd, so hy nou nie 'n sterfte kennis vir sy vroukie invul nie. Nee, joh. En as het in die een seun, so kan nie hiervan af aflei nie. So dit lyk vir my sterk ons moet na die koetsers toe gaan. Ek word aangejaag. En wat was die nommer nou weer gewees? 325. OK. 325. Ons soek vir 'n Martha Elisabeth. En daar kry ons haar in SAF. So wat ek in die geval doen is ek gee maar die verwysing, dis bladsy 341 van SAF version 7. OK, en sy net vir julle wys hierso. Ek gaan hom maar net op, sy is die dogter van Hendrik. Koetser en Maria Magdalena Elisabeth Kreuer. OK. OK, so ons soek Hendrik Koetser en nou sal ek weer verskillen is. Miskien moet ons maar so die Koetser sit. Hy was net Hendrik. Hy is gebore 1831.
As ek my kreer vroukie bysit, dan gaan ons minder kry. Hy sê hier nie. Het voor een stuit moet ons seker net hier soek op 'n koetser. Hier is ene wat seker nageslag verder is. Baie nageslagte verder is. Ah, hier is hy. Ok, so sy is die dogter van daai ene. Ok, dit is dan waar ons nog aan eindig vandag. Ek moet gaan gras sny. So. Martha, Isabella, Johannes, Koeman. Sy is die agste kind, so sy is seker meer die kant toe wees. Hierso is sy. Ons gaan net daai twee en ens merge. Ons gaan dan van koets Z met 'n Z maak, want ek het die koetser in die alternative. So ons moet so maak, resolve conflicts, en ons moet so maak om die twee mans met mekaar te merge. Dan is ons klaar. Oké, okay, so ek gaan nou vir die maatjie sê dat sy boom is klaar. Volledig op alle vlakke. En het was so 2 ure se werk. Oké. Okay. Hier is ons nou net 'n probleem. Net daar reg maak. Iemand het nou weer hier merge gedoen as twee stelle ouers. Soos Cornelis Jacobus, Cornelis Jacobus. So iemand het die opgeruim hier nie. Ons het net gedit doen. Ok, dit lyk na die laaste struikelblok. Hoop ek. Ok, gelukkig daai datum stem oor 1. Ag, jene. En so nou duplikaat kinders ook. Ja. Ok, so ons moet dit al die goed oplos. Stel formeel en het hierdie duplikate geskep, maar nie in die regte boom gekoppel nie, soos met al die mense by mekaar sit. Sit ons nou nog iemand wat ons moet oplos ensovoorts ensovoorts. Ek sal die goedjies doen nou. Gaan 'n tydjie vat. Ai, baie duplikate. Maar ek sal eers moet afsit hierso vir vandag. OK, geniet, like, subscribe ensovoorts. Dankie. Bye.